My seun Gilbert was 8 jaar oud. Eendag het hy by die huis aangekom met 'n vel papier, 'n stuk hout en 4 wiele. Vol opgewondenheid het hy vir my vertel dat hulle daarvan 'n sportmotortjie moes bou. Op 'n gegeewe dag sou al die seuns se sportmotortjies dan teen mekaar resies jaag om te sien wie van hulle sin die vinnigste was. Ek was 'n enkel mamma en elke keer wanneer Gilbert se pappa hom kom haal het Gilbert vol opgewondenheid sy papier, sy stuk hout en die 4 wiele gevat. Maar elke keer wat Gilbert afgelaai is by die huis, het hy die kar uitgeklim met sy stuk papier, die stuk hout en die 4 wiele. En as ek vir hom gevra het, wat dan nou? Het hy met groot trane in die oë gesê, "Pappa sê, ek is groot genoeg, ek moet al die dinge self doen en hy sal my nie help nie, want hy hou nie daarvan om karre te bou nie, want hy hou buitendien nie van karre nie." So het die vel papier, die stuk hout en die 4 wiele eenkant bly lê. Nadat hy nog 'n keer vir mamma daaraan herinner het dat die dag van die resies al nader kom en dat hulle nog niks gedoen het nie, het mamma die papier gevat, die stuk hout en die 4 wielietjies en begin lees. Sy het vir hom gesê, "My skarbol, kry jy al die goed wat ons nodig het. Vandag gaan ek en jy kar bou." Projek motorbou het in alle erns begin. Mamma het niks geweet van houtwerk nie, so sy het vir Gilbert gesê wat gedoen moet word, en dan het hy al mamma se opdragte haarfyn uitgevoer. Aanvanklik het niks aan die stuk hout na 'n sportmotortjie gelyk nie. Maar soos wat hulle aangegaan het, het die buitelyne van 'n sportmotor al hoe duideliker sigbaar geword. Gilbert was so opgewonde en so trots op sy sportmotortjie dat sy bors daarvan wou bars. Hy het hom pragtig blou geverf en dit was die heel mooiste motortjie wat mamma en Gilbert nog ooit gesien het, en hulle het hom die blou weerlig blits gedoop. Die aand van die wedren het aangebreek en hulle het in die motor geklim en gery na die plek toe waar die wedren by die skool sou plaasvind. Op sy skoot was hy blou weerlig blits en hy was so trots op sy eie handewerk dat ek gedink het, nie een van die ander kinders se motortjies kan so mooi wees soos syne nie. Breëbors en vol selfvertroue het Gilbert nader gestaan aan die 2 meter hoë renplank waarteen die motortjie sou afjaag. Toe hy egter sien hoe die ander seuns se motors lyk, hoe hulle pappas hulle gehelp het, die motors geverf het met allerhande strepe en allerhande name, het sy hart in sy skoene gesak en het hy geweet daar is nie 'n manier dat sy motortjie hierdie ander vaartbeleide mooi geverfde sportmotortjies sou kon wen in hierdie resies nie. 2-2 het die motortjies by die renplank afgejaag en die een wat eerst in die sandput geëindig het, is aangekondig as die wenner. En dan sou hy weer teen 'n ander motortjie jaag en soos die verloorder elke keer geëlimineer. Tot almal se grootste verbasing was die motortjie waarmee almal gespot het, een van die wat elke keer gewen het. Hy was nou wel nie so mooi soos die ander sinne nie, maar Boeta, hy het spoed gehad wat vir niks geskrik het nie. Sy naam was nie verniet die blou weerlig blits nie. Toe het die finaal aangebreek en die blou weerlig blits was een van die 2 finaliste. Net voordat die beoordelaar die motortjies gelos het om te kyk watter een die vinnigste is, het Gilbert eers gevra of hy net gou met sy pappa kan praat. Die afsetter het ingestem en Gilbert het net daar op sy kniekies neergesak en begin om saggies te bid. Toe het hy baie braaf opgestaan, die afsetter het die motortjies laat gaan en raai nou net, watter motortjie het gewen? Die blou weerlig blits. Onder luide applaus het Gilbert op en af gespring en kon nie sy opgewondenheid bedwing nie. Die aankondiger het na hom toe gekom en gesê, "Gilbert, jy het seker gebid dat jou motortjie moet wen."
Nee meneer, ek het nie gebid dat my motortjies moet wen nie, want dit sou onregverdig van my gewees het om te verwag dat my hemelse Vader moet gee dat Tommy moet verloor en dat ek moet wen. Ek het net vir my hemelse Vader gevra om my te help dat ek nie sal huil as ek verloor nie. Die kuns in die wedloop van die lewe is om nie te vra dat God sal gee wat ek wil hê ten koste van ander nie, maar dat hy my die krag sal gee om alles wat gebeur met grasie tot sy eer te kan dra.